Môre graad 3, julle gaan ook die storie lees mure waar jy kyk. Die storie gaan julle gebruik in julle aktiwiteite wat julle moet antwoord. OK, mure waar jy kyk. Die son skyn en daar waai nie 'n wind nie. Tom en Tandy wil nie vandag binne speel nie. Hulle is lus om 'n piknik in die park te gaan hou en nooi vir Linda, Robbie, Ella en Emma saam. Tandy en mama pak toe broodjies. Appels en perskes in 'n mandjie. Okay, so in your story for the comprehension, they asked you there, what did mommy and Tandy pack for snacks? Toe broodjies, appels en perskes. Hulle vat ook sap en bottels water saam. Tandy haal papierborde en servette uit die kas en pak dit ook in. Tom kan nie wag om die kolwyntjies te proe wat mama gebak het nie. Okay, kolwyntjies of cupcakes. Tom gaan haal die rooi en groen kombers uit die kas. Die kombers is so groot en Tom is so klein dat net sy voete onder die kombers uitsteek. Tandy lag, maar help hom om die kombers netjies op te vou. Hulle sit die kombers langs die piknikmandjie in die kombuis neer. Mama en die kinders klim in die motor. Hulle gaan eers die maats oplaai. Ella en Emma wag by die tuinhekkie. Daar is Robbie en Linda, roep Tandy opgewonde. Die maats lag en gesels terwyl hulle ry. Hulle sien uit na 'n lekker middag in die park. Mama gooi die kombers oop son oop onder 'n groot boom. Die voeltjies sing in die bome, die bye zoem van blom tot blom en daar ver kwak 'n padda in die dam. Tandy en Linda pak die eetgoed uit. Oeh, dit lyk baie lekker, sê Ella. Al die maats sit in 'n kring op die kombers. Hulle eet die twee broodjies en frikadelle wat mama gemaak het. Kyk, twee broodjies is sandwiches, frikadelle is meatballs. Mama, kan ons nou gaan speel? Vra Tom ongeduldig. Mama lag. Gaan speel julle. Ek gaan 'n bietjie lees, sê sy terwyl sy agteroor sit. So the kids want to go and play. Mommy said it's fine. She's going to read a book. Tandy en Linda stoot Ella en Emma op die swaaie. So they are swinging. Die seuns speel met die bal op die gras. Hulle kyk wie die bal die hoogste kan skop. Later maak hulle beurte op die wipplank en gly op die glyplank. Die warm son maak hulle moeg en dors. So they playing and swinging and kicking balls and the sun is making them tired and thirsty. Tandy gaan haal vir elkeen 'n bottel water. So Tandy gets them a bottle of water. Waar is die kolwyntjies? Vra Tom en vat 'n groot sluk water. So now he wants the cupcakes. Mama het geweet Tom sal nie van die kolwyntjies vergeet nie en gee die bak vir Tandy aan. Tandy maak die bak oop. Ag nee, sê sy met 'n frons. Dit is vol mure. So now the cupcakes are full of ants. Tom vou sy arms. Wat soek mure op ons kolwyntjies? Vra hy vies. Mama dink die deksel was nie mooi toe nie. So the lid of the bowl of the container wasn't closed properly. So the ants climbed onto the cupcakes. Mure hou baie van soetgoed, verduidelik mama. Because ants like sweet things. Hulle loop die hele dag rond om kos te soek en het seker die lekker kolwyntjies geruik en in die bak geklim. So they look for food constantly. So they smell the nice yummy cupcakes and climb into the bowl. Hulle vat klein happies en dra die krummels terug nes toe. Tom is nog vies vir die mure. Hy was baie lus vir die kolwyntjies. So now he's angry with the ants. He was really drooling for these cupcakes. Toe maar Tom, sê mama, daar is nog baie ander gesonde eetgoed oor. Eet 'n soet appel of 'n sappige perske. Tom hap 'n appel met 'n lang gesig. Van hy nie se eet appels. Kom kinders, dit is tyd om huis toe te gaan. Sê mama. Almal help hom op te ruim. Robbie en Linda vou die kombers op. Tandy en Tom pak alles terug in die mandjie. Ella en Emma tel die papiere en skille op en gooi dit in die asblik. Mama is trots op die kinders wat mooi saamwerk om alles op te ruim. So they busy cleaning. Kyk, now they're going to go home. So they're picking up the papers and the peels from the fruits, throwing everything in the bin. Kyk, they're folding up the blankets.
dankie vir julle hulp, sê mama. Sy sien Tom lyk nog kwaad en fluister in sy oor. Daar is nog kolwyntjies by die huis. So she sees he looks angry and she's whispering in his ear that there's still more cupcakes at home. Tom glimlag en besluit om die paar krummels vir die mure te los. So he smiles and he leaves the crumbs for the ants. Hope you enjoyed this story. So remember, this is for activity 47. Love you. Bye.